Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na hoe God alles nuut maak. Ons kernvers vandag is Jesaja 43 vers 19. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Maats, ons kyk na iets baie besonders vandag wat Jesaja vir ons leer. God is nie net besig met vandag nie. Hy werk ook aan môre. En wat hy beplan is goed, mooi en vol hoop. In Jesaja se tyd het dinge soms stikkend en deurmekaar gevoel. Daar was mense wat verkeerde keuses gemaak het en daar was tye van hartseer en swaar kry. Dit kan ons laat dink dat alles altyd so gaan bly. Maar God sê vir ons iets baie belangriks. Kyk mooi, ek doen iets nuuts. Dit beteken God los nie dinge soos dit is wanneer dit gebreek is nie. Hy herstel, hy bou weer op en hy bring nuwe lewe waar daar eers moedeloosheid was. Dink aan 'n tuin wat lank droog was. Alles lyk vaal en dood. Maar dan begin dit reën. Stadig oor tyd begin klein groen plantjies weer uitkom. Dis hoe God werk. Hy bring nuwe lewe waar dit eers leeg gelyk het. God se nuwe dinge gebeur nie altyd vinnig nie en ons sien dit nie altyd dadelik raak nie. Maar dit beteken nie dat dit gebeur nie. God is altyd aan die werk, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie. Jesaja herinner ons dat God se plan groter is as wat ons kan sien. Daar sal 'n tyd kom waar daar weer vrede is, waar mense weer bly is en waar God se goedheid duidelik sigbaar is. Hierdie teks help ons om aan te hou glo selfs wanneer dit moeilik is. Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God stikkende dinge weer heel maak. God werk selfs wanneer ons dit nie kan sien nie. God se planne is goed en vol hoop. En ons kan leer dat ons met vreugde kan leef omdat God nuwe dinge doen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U altyd besig is om nuwe dinge te doen selfs wanneer ons dit nie kan sien nie. Help ons om U te vertrou en met hoop en blydskap te leef elke dag. Amen. Daar sy maats. Hierdie teks gee vir ons hoop. Dit beteken ons hoef nie vas te sit in hartseer of vrees nie. God is besig om nuwe dinge in jou lewe te doen, om jou te help groei, om jou sterker te maak en om jou met hoop te vul. Tot volgende keer. Totsiens!